time. Ons draai Two Rivers kamp uit. Die Botswana kant gaan kamp. Tweede vieren is natuurlijk Ja. Sandparke. Ons Department of Wildlife, Two Rivers, Botswana kant. Two Rivers. Net 104 pula. Ja. Rent so R144. R144 vir 2 mense vir 1 aand. Waar in? Kom ons kyk eens hoe lyk dit daar. Sê ons weer. So, ons is in die Galagadi. Ons het vanmiddag hier aangekom en ons het so op pad gebel en toe is hier vir ons 'n plek by Two Rivers. Al ons vriende of ons groep join ons môre. Volgende 13 aande in Galagadi begin by Two Rivers aan die Botswana kant, dan Rooipits en bo toe op Maboashu kant toe. Lieflik. Cheers. Cheers. Vir jou seun. Ja, let it begin. First game drive. Dis hy, eerste ek maak. Gat ons. Gaan ons. Los ons maar oop. Die leeu's in die kamp kom. Sien eintlik lees in die area nie. Nee, wat? Ja, wat? Ons het nou 'n verlore jakkalsie gesien. As mens by Two Rivers bly, dan hoef jy nie jou permit dingetjie te kry. Dit is vir jou soos 'n permit vir die hele tyd en jy maak jou hek oop en jy ry. Sien sommer klaar as eerste pas. Dokke boys. Okay. Melkvlek koffie. Het jy melk? Nee, drink jy melk. Fyn. Ek hou van lekker koffie. Nie gesien veel op pad nie. Baie mooi bokkies gesien. Wow, beautiful. Die kaart Galagadi. Ons het gisterand ingekom. Hierso, tweede viering. Het ons daar by Two Rivers geslaap. Toe ry ons vandag aan. Ons slaap nou hierso by Rooipits. Plek nommer 3. Rooipits.
Ons is hier vir 1 aand en dan skuif ons aan. Lekker groot saai. Hey, daar is die badkamers, nie te ver van die kamp nie. Jy deel hierdie Ablissie geriewe met kampeerplek nommer 4. Wys gou hoe lyk dit. Hier is die toilet. Lekker long drop. Right. Dan hier is die stort. En hierso is actually water. So die stort. En dan die water loop hier uit in die veld in. So ek dink is aanbeveel om liewer omgewingsvriendelike seep te gebruik. Biodegradable. Net. Ons is mos nou in die natuur, want ons hou van die natuur so. Ja. Sien, lekker, stoor. Nou, dis koue water. Dis nie warm water nie, maar na so 'n middagslaapie in die hitte, in die middag is dit 'n lekker tyd om 'n stort te vat. Dis eintlik heerlik. Koel dit jou 'n bietjie af. Ek weet nou nie hoe dit in die winter sal wees nie. Ok, en hier is 'n opwas. Wasbak, kraan, basic. Die water lyk of dit actually in 'n tank inloop. Ek het vandag gesien toe hulle hier so besig is met die tank. Ja. Dis die Ablissie geriewe. Sy. En daar kamp ons. Rooipits. Vir 1 aand. As ons later terugkom van Maboe se kant af, bly ons hier vir 2 aande. Stel nie graag biltong nie. Wat jy nou? Rex? Rex? Ek dink dit is Rex nie. Dis nie Rex nie. What's your name? Built it fire over there. Carbar. Ja, dinner clock. Cheers. Gesondheid. Melkvlei. Uit, ons ry nou op los op se kant toe. Ja, en dan gaan ek julle verder wys waar ons ry, maar dit is lekker vroeg en nog redelik koud. Môre. Hallo. Gaat ons alweer? Lekker. Lekker.
taktiese stop gedoen op Nosop. Bietjie diesel aangevul, water, gou 'n brandjie gemaak en dan gaan ons ry Matopi 1 toe. Ons is nie maar bo-kant, sien baie uit en 'n bietjie sandpad ry. Nice. Wiele is afgeblaas. En ja, hierso het ons 25 liter drinkwater, 25 liter waswater. So skorrelgoed, my lyf en so aan. En dan het ons 2 25 liter kanne diesel. So ons het 50 liter diesel extra as jy nou 'n game drive wil doen en dan vir die pad weer terug en daar's absoluut geen fuel nie. En gelukkig is daar water is. En dan hierso het ons ons oulike hoespuitkannetjie. Dis die giffie. Dis nog water, so jy pomp hom op, spuit die skorrelgoed af. Vir jouself. Amper soos 'n web, gee vir jouself 'n high pressure wash. Ja. Want jy lelik skoon. Sien hulle Matopi. Matopi. Oh man, it's getting die shake sien nie, want die ding het 'n stabilizer. Ag nee. Skud meer met jou arm laat dit roffer lyk. Okay. Yeah, they are actually all right.
eintlik van dieselfde nou al bietjie kamp op te slaan. Dit is nou 6uur. Ons is nog so 15 km voor Matopi. Maar ja, wat kan jy doen? Die leeu's het die pad geblok, so dit was 'n ongelooflike toneel en is een van daai wat jy wil net nie gaan nie, maar op die einde moet jy maar. Toe ons die leeu's bietjie verder in vrede gelos en nou is op pad Matopi toe. Maar joh, wat 'n ongelooflike sighting was dit nie. 6 leeu's lê in die pad en hulle was so rustig. Beautiful. Dankie Doris. Matopi 1 is vir ons bly. Kyk. 4 minute om te spaar. 6:30 moet ons hier wees. 6:26. Nailed it. Pragtig. Hier is die toilet.